En nou vir 'n spesiale verslag. Smokkelhandel in 'n verskeidenheid ware en produkte kos die ekonomie jaarliks honderde miljoene rand. Vooral onwettige sigarette het 'n reuse probleem geword. Die meeste rokers weet nie eers dat hulle heel moontlik onwettige dampies slaan nie. Ons verslaggewer Jacques Broodryk en kameraman Hanno Labuskaghni het die saak gaan ondersoek. Suid-Afrika verloor ongeveer 4 miljard rand per jaar as gevolg van die onwettige sigaretbedryf. 17% van die sigarette word van Zimbabwe af ingesmokkel. En ons het kom vaststel hoe hierdie smokkelware dit oor ons grens maak. Syndikate wat by die sluikhandel en onwettige sigarette betrokke is, kan dikwels ook verbind word met ander kriminele aktiwiteite soos mensenhandel en die smokkel van wapens, renosterhoring en ivoor. Dit is alom bekend dat Suid-Afrika se grens met Zimbabwe swak bewaak word. Die grensdraad is op talle plekke stukkend en goed gevestigde smokkelroutes is duidelik sigbaar. Ons is gewaarsku om nie hier te vervilm nie. Sigaretsmokkelaars gebruik donkies om groot hoeveelhede van hierdie onwettige produkte oor die rivier in Suid-Afrika in te kry. En wanneer hulle klaar is en hulle dit afgelever, dan los hulle die donkies eenvoudig net hier langs die grensdraad. 'N Oud soldaat wat deesdae van die grensplase bewaak, het die paaie uitgewys wat die smokkelaars gebruik. Die sigarette word deur die plase geneem tot teen die N1 hoofweg, waar dit weer verpak en in voertuie versteek word. Dan is daar ook beweringe van korrupte douanebeamptes wat omkoopgeld aanvaar om hierdie sigarette deur die grens te laat. Die voorsitter van die Tabakinstituut van Suid-Afrika, François van der Merwe, sê die onwettige bedryf knou die ekonomie. Oor die afgelope 6 jaar het die Suid-Afrikaanse regering meer as 27 miljard rand verloor in inkomste, wat 'n gemiddeld is van meer as 4 miljard rand van die mark. Dit is huidiglik omtrent 22% van die mark wat onwettig is. Dit beteken amper 1 uit 4 pakkies is onwettig, of mens kan sê meer as 700.000 pakkies per dag in Suid-Afrika wat gerook word is onwettig. Die belasting op 'n pakkie sigarette beloop tans R16.30. Dus is die kanse goed dat enige sigarette wat verminder as dit verkoop word, onwettig is. Van der Merwe sê wetstoepassers behoort sterker op te tree teen die sluikhandel, want dit kan jaarliks 'n ekstra 4 miljard rand in belasting inbring. Ons is bereid om in die staat saam te werk, maar ons kan nie wette toepas nie. Ons is nie wetstoepassers nie. So die staat het 'n kardinale rol hier in vennootskap saam met die wettige bedryf, saam met verbruikers, en saam met alle arms van die regering om hierdie ding hok te slaan.